Goeiemiddag almal hierso. Baie welkom by Tyuka. Dit is baie lekker om almal hier te hê vanmiddag. Al ons inwoners en ek sien ons het ook besoekers vanmiddag hier. Ons hoop jy is baie welkom en jy geniet die middag hier saam by Tyuka. Ons hoop ook dit is die laaste keer wat u hier by Tyuka saam met ons kom kuier nie. Hou gerus ons programme dop, want ons bied gereeld sulke lekker geleenthede hier aan. Dan wil ons besonder vir Thomas en Steve, Dominee Steve soos ons hom ken, Dr. Steve. Ja, asseblief. Hierso wil ons hulle verwelkom en baie baie dankie sê vanmiddag vir die optrede wat hulle hier vir ons gaan doen. Jy gaan nie weet hoe het ek gesukkel om hulle hier te kry nie, maar nie met Steve nie, maar met Thomas. Dit was 'n nagmerrie. Maar gelukkig het hy 'n goeie maat gehad wat hom geïnspireer het om vanmiddag hier te wees. So ons sien baie uit daarna. En net nou voor ek hulle opgegaan het, het ek gehoor dat Thomas, ek het homself nog nie gehoor nie, is dig onder Dousie. So ons sien baie uit daarna. Goed, ons gaan na die vertoning gaan ons nog 3 trekkings doen, gelukkige trekkings. So ons vra asseblief dat almal hulle name op die bord skryf hier deurgaan. Dan gaan ons vir hulle vra om ons 3 trekkings te doen. Maar ons moet middag mee te begin, gaan ek 2 vragies vra vir 2 gelukkige trekkings. As iemand vir my kan sê watter verwantskap het Thomas by Tyuka? Sy vrou is van Kaapstad. Dankie Marie. Die tweede vraag is nie so maklik nie, maar ek dink ons moet maar sy vrou hier uitsluit. Okay. Wat sal ons sê is Steve se swak punt? Oh. Susan, jy mag niks sê nie. Ek sal nie sê nie. Ja, jy ook nie. Kan ek iets sê? Wat ek ervaar het van hom. Ja? Ek weet nie wat 'n swak punt is nie, maar hy huil baie maklik. Waar gaan jy weer afsit hierso? Jy nog nie reg nie. Okay. Ek het geen oorgesellig. Oor gesellig. Hy dink sy swak punt is hy word gaan kwaad. Hoor nie dit nie. Dis nie die antwoord wat ek gekry het nie. Of iets. Hy likes your coffee. Ja, ook dit is al sy vrou vra. Is hy nou getroud? Hy is, sy vrou is ook vanmiddag hier by ons daar met die pink truitjie aan. Maar ons was nie opgeskryf vir hierdie Thomas. Nee, dit oefen 'n mens glad nie. Wie het nou gesê skoene? Dankie Tannie, dis die regte antwoord. Tannie Yvonne Jooste, skoene. Ja, is eintlik 3 goed. Skoene, 'n mooi das en 'n mooi horlosie, maar ek het net een mooi horlosie. Ai, sis nog. So nou het hy nie kwaad, moet ons volgende keer 'n geskenk by mekaar maak. Baie dankie, ons sien uit na die middag en baie dankie Steve en Thomas. Geniet die middag saam met ons almal. Ons sien hom 'n lekker hande klaar. Baie, baie dankie Annelie. Vriende, ja, dankie dat julle hier is vanmiddag. Ons het nou nie so groot opkoms verwag nie. Annelie het eintlik nou so deel van die storie vertel al. Maar so 'n paar maande terug toe bel sy my en vra of ek nie so op 'n dag net ietsie wil kom sing of iets doen hier by Tyuka. Ek sê ja, ons het dit aan die verlede mos al gedoen, maar ek hou nie eintlik daarvan om alleen te sing nie. So ek sal iemand wil saambring. En sy sê ja nee, is welkom. Ek sê maar ek ken iemand. So 'n vriend van my wat ons bly in dieselfde kompleks, sy naam is Tommy. So ek gaan sommer vir hom vra en sy begin giggel. Want min wetende, ek het nie geweet toe het sy al klaar vir Thomas gevra en hy het vir haar gesê daar is geen manier nie. Want hy het nog nooit voor meer as 3 mense gesing nie. En ek dog eers hy maak 'n grap, maar in elk geval op 'n manier kry ek toe nou vir Thomas ooreed om saam met my te sing. Hy het regtig 'n baie mooi stem. En so gebeur het so rukkie terug dat Blue Mountain ook nou vra, wil ek eendag daar kom sing? Ek sê ja, geen probleem, maar ek bring iemand saam. Ek sê toe vir Thomas, luister, ons gaan nou oefenloopie. Ons gaan 'n oefenloopie hê. Ek weet by Blue Mountain is die sitkamertjies baie klein, daar gaan nie baie mense wees nie. Hy stem toe in en so ry ons nou Blue Mountain toe, maar daai dag het ek 'n verskriklike verkoue. My stem is weg. Ek kan nie 'n noot uitkry nie. En op pad soontoe sê Thomas vir my, luister, ek het nog nooit voor meer as 3 mense gesing nie en Ek tog hy maak 'n grap, maar toe kom ek later agter hy is ernstig. Ek sê man, moenie bekommerd wees nie. Daar gaan net 10 mense wees. Maar toe is daar so oor die 30. Ja, so maar hy het hom baie goed van sy taak gekwyt, want hy moes toe nou alleen sing, want ek kon nie sing nie, maar nou vandag het ek darm 'n stemmetjie by, Thomas. Maar baie dankie dat jy onder protes besluit het Ja, dat was nie maklik nie. om saam met my. Jy's 'n regte vriend 1000. O, en ek het nog 'n vriend, ons is so drie wat saam fietsry. Anton, dankie. Ons het nou vanoggend nog 'n entjie saam gery en Anton het gesê hy kom nou ook luister. Baie dankie. Jy's 'n man van jou woord, jong. Maar ons is nou 'n bietjie meer op ons senuwees, maar in elk geval. Goed, julle, hoe hierdie uur of wat nou saam gaan wees. Annelie het gesê 4 uur, dan sit hulle die ligte af en dan trek die gordyne toe en dan moet ons ophou. Dis blykbaar is julle erg op julle reëls hierso. Maar ons gaan ons bes doen om binne die tydspasie te bly. Maar ja, in hierdie rukkie wat ons bymekaar is, gaan ons paar stories vertel. Ligte stories, bietjie swaarder stories. Ons gaan sing, ligte musiek en vrolike musiek, maar ook 'n bietjie ernstiger musiek. So ons het so ietsie van alles. Ons hoop julle geniet die middag saam met ons. Klink goed nie. Ja. Sy het dit so vertel. Ja, nee. Nou, as 'n mens nou sommer dink aan stories, Thomas. Stories het mos nou baie fasette of elemente, né? Mens kry nou stories oor mense, jy kry stories oor diere, jy kry stories oor plante. Maar ek dink as ons kan begin met 'n storie oor iemand. Is hier iemand wie se naam Jan is? Nee. O, maar die Jan wat ons ken is 'n lekker ou. Goed. Hy is 'n dierbare ding ook. Dis 'n lekker ou Jan. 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 Jan van ding, jou dierbare ding. Dis 'n lekker ou Jan. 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 Jan van ding, jou dierbare ding. Kom maar aan my, Kom maar aan my. kom maar aan my, Kom maar aan my. kom maar aan my, soos die Kaapse heuningbij. Ek het jou lief, Ek het jou lief, ja. ek het jou lief, So baie lief. ek het jou lief, soos pap en boelie beef. Dis 'n lekker ou Jan, Dis 'n lekker ou Jan. dis 'n lekker ou Jan, Dis 'n lekker ou Jan. dis 'n lekker ou Jan, Jan van ding, jou dierbare ding. Kom hou my vas, Kom hou my vas. kom hou my vas, Kom hou my vas. Kom hou my vas. soos dit lang gelede was. Ek het jou lief, O, ek het jou so lief. ek het jou lief, So baie lief. ek het jou lief, soos pap en boelie beef. Dis 'n lekker ou Jan, Dis 'n lekker ou Jan. dis 'n lekker ou Jan, Dis 'n lekker ou Jan. dis 'n lekker ou Jan, o Jan van ding, jou dierbare ding. Dis 'n lekker ou Jan, Ons moet nou klaar maak, hoor. dis 'n lekker ou Jan, Dis 'n lekker ou Jan. dis 'n lekker ou Jan, o Jan van ding, jou dierbare ding. As jy my so kyk, word ek bang. Ek sal niks meer sê nie. Ons het vanmiddag, dink ek, nee, en gister het ons probeer uitwerk hoe lank 'n liedjie hou, dat ons binne die time frame bly. So as ons bietjie kort is of bietjie langer, sorry. O, ja, okay. Ja, Thomas het vir die bank gewerk. Hy het baie somme gemaak. Ek het nou agtergekom, hy werk alles presies uit. Ekskuus Thomas dat ek jou nou kort geknip het. Hoor, ek gaan nou nie dit weet Dis reg. Alright. Nou ja, dis nou 'n storie oor iemand en 'n liedjie oor iemand. Wat se kort is daai volgende liedjie? Die volgende ene. Ek moet nog eers daar kom. O, dis D. Jy sal hom insit. Ek sal hom insit, ja. Soos wat jy 'n boom in die grond insit, so gaan die volgende een en dis nou 'n liedjie oor 'n plant en 'n boom. Julle kan eintlik saam sing, want hierdie een toets na jou asem. Gaan julle dit probeer? Ons gaan kyk, as dit voel jy gaan omval, hou net op sing. Klap met hande. Goed. Ah, ja. En in die gat. Nee. Is in die grond. En in die grond was daar 'n gat. Is die gat in die grond en die groen gras groei daarom. Wat is in die gat? En in die gat was daar 'n boom. Is die boom in die gat en die gat in die grond en die groen gras groei daarom. En in die boom was daar 'n tak. Dis eers 'n tak. Is die tak in die boom en die boom in die gat en die gat in die grond en die groen gras groei daarom. Jy mag nie asem steel nie, hoor. En in die tak was daar 'n muk. Dis die muk in die tak en die tak in die boom en die boom in die gat en die gat in die grond en die groen gras groei daarom. So 'n bietjie vinniger gaan. En in die tak, dis in die muk, was daar 'n nes. Is die nes in die muk en die muk en die tak en die tak en die boom en die boom en die gat en die gat in die grond en die groen gras groei daarom. En in die nes was daar 'n voël. Is die voël in die nes en die nes en die muk en die mak en die tak en die tak en die boom en die boom en die gat en die gat en die grond en die groen gras groei daarom. En aan die voël was daar 'n vlek. Is die vlek in die voël en die voël en die nes en die nes en die muk en die muk en die tak en die tak en die boom en die boom en die gat en die gat en die grond en die grond en die gat en die gat en die grond en die grond en die groen gras groei daarom. Ja, dan. So 'n bietjie kwaai. Ja, nou ja, dis nou stories oor mense en oor plante. En dan kry mens steeds stories oor die liefde. Né, Thomas? Ja, ek is 'n man van die liefde. Jy is 'n man van die liefde. Ek het so rukkie terug die voorreg gehad om van Thomas te trou. Ons gaan nou ietsie daaroor sê. Maar hy is 'n man van die liefde. En ek hoor hier is bietjie liefdes hier ook. Net so ietsie gehoor. Ja. Hoor net ongemaklike giggels hierso. Ja, en julle sal die liedjie herken. Baie van julle is hierdie persoon wat die liedjies gesing het, kom baie, baie jare terug en ek dink hy is in 'n vliegtuigongeluk oorlede. Jimmy Reeves, ek weet nie, julle sal seker weet van. Maar daar was so 'n murmur, dit is 'n soft spot vir baie mense. Ja, my pa was mal oor hom. Alright. Want your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all alone. I tell the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friend they're with you, he'll have to go. Whisper to me, tell me, do you love me true? Or is he holding you the way I do? Your love is blind, make up your mind, I've got to know. Should you hang up, or will he tell you he'll have to go? You can say the words I want to hear when you're with another man. Do you want me some? Say yes or no, darling, I will understand. Adios, amigo, adios, my friend. We have traveled, has come to an end. When two love the same love, one love. has to lose, and it's you who she longs for. It's you she will choose. Adios, compadre, what must be, must be. Remember to name one muchachos for me. I ride to the Rio, where my life I will spend. Adios, amigo. Adios, my friend. Hierdie nou is dit 'n storie. Thomas, ja, jy is die storieman. Jy het so iets gepraat van 'n co-op. Wat is 'n co-op nou weer? Hier by ons noem mense dit agri. Agri. O, 'n koöperasie. Ja. Alright, jy het 'n koöperasie Dus, storie. Ja, Marie het my eendag by die afvalgilde opgeroep, cold face. Toe moes ek 'n storie uitdink daar, wat ek nie weet waar ek hom vandaan gekry het nie. Ja, die oom staan, dat ek eers dit sê, 'n grap is mos heeltemal iets anders. Maar 'n storie is mos 'n ding wat jy oorvertel omdat jy dit gehoor het by iemand anderste. En dan jy vertel ook die storie van 'n oom wat vir jou vertel het. Dit is mos hoe 'n storie werk. Jy weet, dis nie jy wat dit sê nie. Dis net oor die tolle wat 'n ding sal sê soos hy is, jy weet. Maar nou in elk geval, die oom staan, hy het nou by die koöperasie het hy mielies en proviant afgelewer. Nou staan hy daar met sy pyp en rook en hy wag nou dat die man wat nou agter op die bakkie is vir hom nou die goedjies indra. Nou so hier by die tweede of die derde paf kom hy agter hier's 'n hoenderhennetjie wat rondhardloop al om die bakkie. Onderdeur, bo oor, hier aan die kant om. En maar die hennetjie se vlerkie staan net so, soos hy hardloop. En hy nog maar wonder, waar gaan die hennetjie dan nou heen? Nou kyk hy, wragtig, hier agter die hennetjie kom 'n haantjie aan, maar hy se vlerkie staan net so, nee, en hy is net, die vlerkies is net so. En die hoenderhennetjie probeer nou wegkom van die haantjie af. Daar is seker 'n rede voor, maar ons gaan nou nie daarin nie. Maar nou die hennetjie, die honnie, die haantjie, die jaag die hennetjie. En die volgende oomblik gaan staan die haantjie doodstil en hy kom agter hierdie mielietjies hierso. En hy begin nou pik die mielietjies. Die oom stook so aan sy pyp. Hy sê, "In my lewe was ek nog nooit so honger soos dit nie." Ja. Ja. Ja, Thomas. Ja. Ja, hierdie was blykbaar 'n ware storie. Die mense van julle, Nikkie van der Berg, hy was 'n omroeper op die radio. Julle sal hom nou onthou. Hy het eendag 'n vegvlieënier wat nou in die Tweede Wêreldoorlog het die vegvlieënier nou vreeslike klomp vyand vliegtuie afgeskiet. En hy kry toe die oom op die lug en hy dog hy gaan nou onderhoud met die oom voer. En hy vra toe vir die oom, Hier is nou 'n ware storie. Ja, dit is waar, dit het gebeur. Net ter inligting. Ja, en hy vra toe vir die oom, "Oom, is daar nie iets wat nou merkwaardig gebeur het in oom se tyd, toe oom nou nog vegvlieënier was nie?" Hy sê, "Ja, Nikkie, weet, eendag ry ek of ek vlieg en die vyand skiet verskriklik op ons en ek kyk so oor my skouer en ek sien my, wat noem hulle dit, 'n vlugsergeant wat hier agter my sit of die second pilot of wat jy hom ook al noem. Hy is gewond, hy het sy kop het so skeef getrek. Maar agter hom probeer hy nou die vliegtuig ontduik, maar hy sê hy loer om en hy sien wragtig, hier's drie Fokkers agter hom." En Nikkie van der Berg stop hom net daar. Hy sê hy wil hom net vir die luisteraar sê 'n Fokker is 'n Duitse vegvliegtuig in daai jare. En weet nou dat Nikkie nou, want dis mos nou 'n lelike prater op die radio. En Nikkie sê toe, "Oom, okay oom, kom maar aangaan." Hy sê, "Maar Nikkie, ek moet jou net sê, die Fokkers wat agter my was, het Spitfires gevlieg." Ja, maar Thomas. Ja. Laat my net dink aan 'n spoedlokval. Ons almal is ons bang vir speed traps, né? Wie van julle het al oor 'n spoedlokval gery en is gestop? Ja. Jy ken so 'n storie. Ja, dis 'n. Dis mos altyd, jy sien mos, ek gaan nou die woord noem, maar delete hom net as jy met die uitveer klaar. Hulle sê maar as jy spietkop sien, dan spring die bliksem mos nou uit hier voor jou. Net wanneer jy hom nie wil hê nie. Nou die ou kom, nou hy kom na die kunstefees toe en hy kom hier agter, hy ry die R62 dink ek, en hy kom hier deur Calitzdorp. En julle wat nou Calitzdorp ken, hy maak hom so 'n diep dip daar van Ladysmith se kant af, en dan gaan jy so teen 'n bult uit. Ons het nog baie met die fiets gery, dis vreesaanjaend as jy weer moet uitgaan daar. En die net by die bultjie op, spring daar 'n spietkop uit. Verkeersman spring uit die, agter die bos uit. En uiteraard van die saak stop hierdie mannetjie nou. Die man wat nou met die kar gery het, hy stop nou. En hy klim nou uit en die polisieman kom sommer op die spietkop kom nou aangestap. Hy sê, mannetjie, vir jou wag ek al die heel dag. Hy sê, oom, ek het regtig gekom so vinnig soos ek kon. Julle? Nou tussen ons en Calitzdorp is daar 'n berg. Ja nee, daar is nog net enetjie gou vinnig vertel. O, okay. Julle sal dit nou maar deur die maar ek is amper so oud as julle. Maar die ouma sit, maar sy is baie oud. Die ouma sit met haar jong kleinkind, sit sy by die tafel en speel seker maar Legos of puzzles of iets. En die dogtertjie vra vir ouma, ouma, hoe oud is ouma? Sy sê, my kind, ouma is baie oud. Ouma tel nie meer die verjaarsdae nie, ouma is baie oud. Sy sê, maar ouma moet weet hoe oud is ouma. Sy sê, nee, my kind, ouma weet nie. Sy sê, ouma moet agter in ouma se panty kyk. Myne is 5 tot 6. 50 jaar. Okay, Thomas. Daar is 'n baie mooi lied. Ons stig hier nou almal. Daar is 'n baie mooi lied wat ek wil hê vir ons moet sing asseblief. Soos net jy dit kan doen. Wat is dit nou? O, daai. Daai ene. Daai. Ja. Ja, nee. Ja, dit het te doen met ons berg hier langs aan, maar eers hierdie ene. My pen se ink maak 'n kraaines op papier. Soos ek lettergrepe uit die woordeboek moet probeer verhuur. Die tyd staan stil in hierdie skemeruur. Soos die gekko met sy pootjies vassuig teen die muur. Ek wil jou kom haal, voordat jy weer verdwaal. Ek wil jou kom haal, agter op my bicycle saam. Woorde en akkoorde is in 'n skermutse land. Soos die oorlog in die ou Romeinse Bybeltyd. Ek wil jou kom haal, voordat jy weer verdwaal. Ek wil jou kom haal, agter op my bicycle saam. Nou Steve, nou gaan ons berge toe. Het ek net hierdie ding 'n bietjie so kan nie? Tussen jou en my lê daar 'n berg, lê daar 'n berg, 'n tafelberg. Tussen jou en my lê daar 'n berg, lê daar 'n berg, 'n tafelberg. Die rawe op die telefoondrade, sonder jou en sonder woord, maar tussen jou en my lê daar 'n berg. Tafelberg. Outeniquaberg se baard is nat. Teen sy wang loop daar 'n traan, 'n stroompie oor die pad, maar tussen jou en my lê daar 'n berg. Tussen jou en my lê daar 'n berg. Lê daar 'n berg, 'n Tafelberg. Tussen jou en my lê daar 'n berg. Lê daar 'n berg, 'n Tafelberg. So sleep ek voort deur my Edenspoort. Sonder jou en sonder 'n woord, maar tussen jou en my lê daar 'n berg. Tussen jou en my lê daar 'n berg. Lê daar 'n berg, Tafelberg. Het die ding 'n bietjie geknyp daar. Nou kom ons naby, né, Jolies se sang. Ja, ek het die voorreg gehad nie te lank terug nie om vir Thomas en Jolies te trou. Het was 'n baie intieme troue gewees. Ag Steve, skus tog. Ek sien hier is nog twee stories. Mag ons gaan. Ja, ons het ook nog so 'n ritueel. Ek het gesê ek gaan jou nie weer onderbreek. Ja, julle weet waar die plek Kuruman is, né? Nou, ek het nou net gekyk, is 1003 van George af. So net te loops. Vir iemand wat inligting neerskryf. Die is, sorry Steve, dis nou ook 'n dominee. Voor tog al die dominees is altyd in die stories. Maar die dominee stop nou, hy is nou op pad iewers heen en hy gooi nou brandstof in. Maar nou is daar 'n bakkie wat nou ook aan die ander kant van die pomp petrol ingooi of brandstof ingooi. En soos wat dit nou is, daar's mos altyd 'n oom saam met 'n jagtog wat te veel vat. Weet, hy is daar, maar hy is weg en nou is hy weer terug, né? Julle weet mos nou waarvan ek praat. Nou staan die ou en hy wieg so en hy sien toe die dominee. Ek weet nie of hy hom herken het nie, seker maar. Hy sou hom herken. Ja, hy sou hom herken het. En hy sê vir die dominee, dominee, ek sien, maar hy praat nou sleeptong. Hy sê, ek sien dominee was 'n bietjie weg. Waar was dominee gewees? Hy sê, broer, snaaks dat jy dit nou vir my vra, ek was by 'n sinode in die Kaap. Hy sê, dominee, is dit so? Hy sê, ja broer, ek was daar. Hy sê, en wat het dominee nogal daar geleer? Wat het hulle jou geleer daar? Hy sê, broer, jy sal my nou nie glo nie. Ek het daar tot die slotsom gekom, of ons het daar tot die slotsom gekom, dat Kuruman het die tweede grootste alkoholmisbruik in Suid-Afrika. Hy kyk so, maar nou het ek my pen. Hy het nou toevallig 'n sigaret ook in die hand, maar nou weet julle mos hoe 'n roker, hy het mos nou so. Dis 'n ou wat gevat het wat rook, wat Ja, so. nou sê hy, Dominee, is dit so? Kom ek sê vir Dominee, ek sal met die boys moet praat, want ons kan nie settle vir tweede plek nie. Ja, maar nou, ek wil nou nie opstaan nie, maar nou, anders vat ek my hele preekstorie weer. Nou die, ek gaan gou maak, Steve. Die ouens is by 'n, hoe kom ons noem dit maar, 'n so sinode, waar daar mediese dokters nou, seker op 'n seminar is. Maar nou staan, na die tyd staan die twee dokters nou in gesels. Interessante gesprekke, jy weet baie, dit was nou Hoë Dis IQ. geleerde mense. Geleerde mense. Ja. Nou staan hulle daar met hulle glasies, hulle makeer nou niks, hulle drink nou mooi sippies, jy weet, soos 'n regte drankkonnoisseur. So iets. So. Ja, geval, nou staan hierdie ou hier langs aan. Ek dink hy was seker maar een van die konnoisseur, hierdie chauffeurs. Maar nou hy het 'n bietjie gevat nou. Verstaan, nou staan hy wieg hy. En kyk, 'n ou wat gedrink is, het mos geweldige kuitspiere. Ek weet nie of julle gesien het nie. Hy probeer so op sy voete bly. En dan die ander ding is met 'n dronk mens, ek moet nou eintlik staan. Hy probeer onder sy kop bly. Verstaan julle? Hy is net heeltyd so. Hy probeer net sy kop in die middelpunt hou, anders dan val hy om. En dan die ander ding is, een van sy voete is altyd gelok. As jy hom roep, dan probeer hy draai, maar hy lok die een. Hy draai so. Dit weet of die kant toe of daai kant toe. En as jy hom roep, of jy roep vir hom, dan kyk jy mos nou hier eers, né? En dan, dis nou asof hy dan hier kyk, weet. Maar in elk geval, die oom staan nou daar, maar nou wieg hy, en nou hoor hy hierdie twee dokters praat, 'n baie, baie intelligente gesprek. Nou wil hy ook saam praat, weet jy, eers mos een van die dronk mense, hy wil mos gesels. Hulle is slim ook, né? Hy was verskriklik, hulle is sterk en hulle wil net praat. Nou mik hy, jy weet, hy nou staan en hy stort en hy oefen sy kuite nou hier so voor en hy. Die volgende oomblik kom hy nou in tot sy sinne en hy sê, Dr. Hattingh, Dr. Hattingh. Nou moet hy sy stem skoonmaak, want hy het nou 'n bietjie te veel geflat al. Hy sê, Dr. Hattingh, Dr. Hattingh. En die volgende oomblik kyk die dokters vir hom nou. En hulle kyk vir hom en hy sê, Dr. Hattingh, hierdie, nou staan hy met sy glasie, so 'n stok. Hy sê, Dr. Hattingh, hierdie nuwe middel wat die mediese wetenskap nou uitgevind het, Dr. Hattingh, dis 'n wonderlike deurbraak vir die mediese wetenskap. En die twee dokters kyk om my so, hy sê, man, my naam is nie Hattingh nie. Die ou kyk so, hy sê, dokter, ek dink daai ou met wie ek jou nou verwar, ek dink sy bly die naam is ook nie Hattingh nie. Yes. Ek moet nou net vir julle sê, kyk, Thomas is 'n observeerder en ek weet vir 'n feit hy drink niks. So hoe hy mense naboots weet ek nie. Maar kan ons nou kom by die storie? Ja, Ja, okay, so ek het die voorreg gehad om vir Thomas te trou. Intieme troue by sy huis in Julies, ken julle nou sy pragtige vrou wat die hare sny. So sê hy nou voor die tyd vir my, maar hy wil graag vir haar 'n lied sing. Maar hy weet nie, hy sê Op die troue nou? Op die troue, ja. Maar sy moet gaan hom begewe. Ek sê nee man, ek help vir jou. Ek sal saam met jou staan, saam met jou sing en so aan. So ons het geoefen. Dis eintlik waar ons saam singery begin het. Toe hoor ek maar die man kan nogal sing. Ek dink ja, jou senuwees is nou al beter Thomas as op daai dag en Julies is weer hier, so gaan ons take 2 doen. Ja, ons sal. Maar sy het nou hulp daar, haar assistent is by haar. Ja, ek het net gedink dit is so 'n mooi lied en Julies sal dit regtig waardeer as jy dit weer. Ja, ek moet net gou die van julle wat die YouTube video gesien het, sal ek weet nie, ja, ek dink Julies het meer gehuil as ek. Maar ek kon op 'n stadium kon ek nie sing nie, toe so net so wat uitgekom het. Toe is daar te veel knoppe in my keel. OK. Right, dus julle het hom seker al gehoor, Lucas Marie sing hom, ja, net, nee, C. Ek soek nou vir jare al na haar, met 'n honger hart wat net nie wil bedaar nie. Sy het my wakker wêreld skoon deur mekaar gemaak. Dan droom ek ook nog elke aand van haar. So, Jolies, ek kry nou hoendervleis. Sy is altyd met haar rug na my gedraai. Haar gesig hou sy geheim en haar naam die moet ek raai. Maar ek weet, ek ken die meisie waar daar staan. En ek wens ek kon net nader aan haar gaan. vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop, as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. As hy tog maar net een keer om wou kyk, want ek wonder wie sy is en hoe haar oë lyk. En ek weet, ek ken die kurwes van haar vlees. En ek weet, ek ken die warm van haar gees. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop, as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. Nou kom ons by 'n mooi stukkie toe, Lies. En nou die aand, toe kyk sy skielik om. En ek moet erken, ek was tot in my siel verstom. Die soektog na my droomvrou was verby, want sy was toe al die tyd maar jy. Hierdie is 'n liedjie net vir jou, droomvrou. En ek sing dit, ja, ek sing dit net vir jou. En ek hoop, as jy dit hoor, sal jy onthou, droomvrou, dat ek jarelang gesoek het net na jou. Dat ek jarelang gesoek het net na jou. Ek moet nou sê, my droomvrou sit ook daarom hierso. Ja. Ja, Ek het vir jou gesing, Susan. Ja, ek het ook so 'n bietjie saam gesing. Susan, dis waar. Wat is? Ja. Okay. Waar is ons nou? Ja, wie van julle het al perd gery? Wie van julle het by julle nooiens gaan kuier op 'n perd? Dis bietjie harder die. Bietjie harder. Harder. Klein bietjie. Ja. Ja. Ry. O, daar is hy. Amper weggery. O, ry perd, ons ry die pad same. O, ry perd, so deur die lewensbane, wanneer jou rydag oor is, gaan jou lyf lekker rus. Jy, ry perd van my. Jag maar aan, o maat, die maan skyn helder vanaand. Jag maar aan, o maat, my nooitjie, sy wag vir my vanaand. Oor hoe jank die jakkals op die rivier se brug, en dra my op jou lekker ou rug. Maar aan, o maat, want my nooitjie, sy wag vir my vanaand. Nou moet julle saam sing. Jippie, jippie, jip, jippie, jippie, jip, o perd. Daar's voer en rus en jy doen jou bes, o perd. Dra my oor die rivier se brug, en dra my op jou lekker ou rug. Na my ooi Sunny, die dogter van Tantani op die plaas. O, ry perd, kort knip want ons het nie tyd nie. Is tyd hardloop net, ja. Ja, wie van julle is bang vir 'n tandarts? Ja, ons almal. Ek is bang vir daai inspuiting veral. Jy het 'n tandarts storie. Ja. Die ou, kom ons sê maar is op die platteland. Die ou maak vir die persoon 'n stel tande, maar hy ken die ou, is iemand waaraan hy werk baie vir hom in die tuin en almal gebruik hom aan die dorp. Baie oulike man. En hy wil toe 'n stel tande hê. En die tandarts besluit maar hy gaan nou vir hom stel tande maak, hulle doen al die goeders, maar hy maak nou vir hom 'n ekstra stel tande. Maar hy maak dit nou so dat die gum nou pas, maar hy sit net sulke lang tande. Verskriklik. Nou toe hy nou toe hy nou die goed kom aanpas, die tande kom aanpas, toe sukkel hy geweldig om die tande nou in sy mond te kry. Die aard van die saak is mos nou te groot. Nou sit hy en hy probeer dit indruk en die dokter hou nogal vir hom 'n spieël oor, dat hy nou mooi kan sien. Nou later dan, sy lippe is hier spierwit gedruk, soos die tande nou uitdruk. Maar dit staan net so, dit is verskriklik staan die tande, want dit is heeltemal te groot nou. Maar die tande staan so buitekant, maar net so lank. Ja, nou vra hy, sê, dokter, hoe lyk dit? Die dokter sê, nee, dit lyk mooi. Hy sê, jong, kyk in die spieël. Die dokter vra vir my, is jy tevrede? Hy sê, ja, dit is baie mooi, maar gaat hulle nie nat ry nie. Ja. Hoorie, maar as hy nou in die Karoo was, sou hy nou nie bekommerd hoef te wees het, daar reën het nie so baie nie. Ja, hy reën nie daar. Ja, die Karoo is dan mooi julle, né? Wie hou van die Karoo? Wie hou van die klein Karoo? Ja, kan ons 'n lied sing oor die klein Karoo? Kom ons doen dit. Steve, hierdie ding is dood. Ek het hom doodgemaak, net sodat jy jou storie mooi kan, maar dis goed jy herinner my, daar is hy terug. Klein Karoo, verland van verlatenheid. Klein Karoo, waar die swart berge troon. In die klein Karoo het jy steeds na my verlang. Ek kom terug na jou, by jou waar ek altyd woon. Klein Karoo, dis waar ek jou liefde vind. Elke aand stap ons hand aan hand. Saam met jou kan ek van die toekoms droom. In die klein Karoo wil ek met jou woon. Sien jy die aandblom staan, die sekelman, die wasigheid wat dit omvou. So is my heimwee saans na jou, en daarom kom ek terug na jou. Klein Karoo, verre land van verlatenheid. Klein Karoo, waar die swart berge troon. In die klein Karoo het jy steeds na my verlang. Ek kom terug na jou, by jou wil ek altyd woon. Pluk in die laatmiddag 'n goudsblom af, ek kyk maar die blare omvou. Net soveel daar bly ek hoor, dan is ek weer terug by jou. Klein Karoo, verre land van verlatenheid. Klein Karoo, die Swartberge troon. In die klein Karoo het jy steeds na my verlang. Ek kom terug na jou, by jou wil ek altyd woon. Ek kom terug na jou, by jou wil ek altyd woon. Daar was 'n curveball. Ja, dit was. Maar jy hanteer dit goed. Ons Ja, klein Karoo, okay. Ja, David Kramer. Is daai man met die rooi skoene. En die blik gitaar. Kyk, hy het mooi goed geskryf, maar onder andere 'n baie baie hartseer liedjie oor 'n visvangdorpie. Ek dink dis een van sy groot treffers. So Thomas, kom ons Ons probeer, Steve. Ons probeer hom. Ja, Sonja Harold het hom ook gesing en onder andere 'n klompie mense. Ons probeer. Pak op, pak op, sit jou goedjies op jou kop. Môre gaan ons weg, ver van hier weg. Skipskop, skipskop, wanneer hou die dinge op? Swart kry lê net voor die blou berge poort. Overbergse mens is ek gebore, op die plek Skipskop is my pa en sy pa ook. Hier in die duine loop ons se spore. Hier op die beach, hier langs die see, is ek gedoop. Maar wat ken ek anders op die blauwduimse branders? Die wolke en die winde wat hier waai. Verkoop jou bootjie, pak op jou goedjies, sê maar so lang, skipskop, skipskop, sê goodbye. Linkerhand op die rechterhand, watter kant lê die plekke om misverstaan? Asseblief, meneer, ag, sê tog weer, is dit die pad wat ons moet môre vat? 'n Stukkie lê hier en 'n stukkie lê daar. Die stukkies van my lewe, hulle lê baie te mekaar. Tel op, tel op, vir Shorty en vir Bob. Gaan al vir Appie en hou daai kindjie dop. Maar wat ken ek anders as die blauwduimse branders, die wolke en die winde wat hier waai? Verkoop jou bootjie, pak op jou goedjies, sê Sê maar so lang, skip skop, skip skop, sê goodbye. Sê maar skip skop, skip skop, sê goodbye. Daar was hy. Ja, hy is moeilik. Hy laat my altyd 'n knop in die keel kry om een of ander rede. Ja, Skipskop is mos daar aan die Weskus, né? Ja. Ja, ek het nou familie in die Kaap. Ek weet daar's baie Kaapse stories en jy kry mos ook karakters in die Kaap. Ja, het is verskriklik. Hulle is eie aan ons kultuur eintlik. Maar ja, dat ek nou so vinnig aan dink, die twee manne stap daar by Hermanus, stap hulle langs die see. En die ene is nou van die binneland uit, kom kuier nou vir die ander een in die Kaap. Nou stap hulle daar en die walvisse swem, ons is nou baie bekend vir walvisse. En hy het nog nooit 'n walvis gesien, die ene wat nou van die binneland af kom. Hy sê vir die ander een, hy sê, luister man, daai goed wat daar so swem, wat is dit? Hy sê, nee, dis walvisse. Hy sê, o, en sê vir my, daai fonteintjie wat daar uitspuit, wat is dit? Hy sê, nee, daai is sy breedepyp. Hy breed daardeur. Hy sê, o, nou stap hulle, hy sê vir my, wat eet daai vis? Hy sê, hy vis eet sardientjies. Hy sê, hey, vat jy my vir stupid, hoe kry jy die blikkies oop? So 32 jaar terug, soek ek blomme vir my vrou. Ons is nou 30 jaar getroud, né? So 'n bietjie meer as 30 jaar terug. Maar so 32 jaar terug, nou kuier ek nog baie. Nou weet jy, soos student het mos nou nie baie geld nie. Maar ek wil baie graag vir haar blomme koop. En ek weet, daar in Bloemfontein oor kan die hospitaal, net soos hier in George. Ek weet nie hoekom, daar's buitekant die hospitaal kry ons baie keer blomme stalletjies. So ek gaan toe nou, ek het 10 rand in my sak. Dit was nogals baie daai tyd, dink ek. Ja. Maar ja, ek gaan toe nou, dit kon minder gewees het. Maar in elk geval, nou kom ek by die blommetjiestalletjie, nou staan ek, begin ek van die linkerkant af. Ek ken nie blomme se name nie. Ek soek net mooi blomme wat ek kan bekostig. Nou vra ek vir die vroutjie wat nou die blomme bedien en ek sê vir haar, hoorie, wat se blomme is hierdie? Sy sê, meneer, daai is chrysante. Ek sê, oh, ek sê nou, hoeveel kos die chrysante? Sy sê, nee, is 10 rand. En nou stap ek die kant, ek sê, en hierdie, wat se blomme is hierdie? Sy sê, nee meneer, daai is proteas. Ek sê, o, nou, wat kos die proteas? Sy sê, nee, hulle is 15 rand. Nou gaan ons bietjie die kant toe en daar's baie mooi blomme toe, maar ek sien dis rose. Ek sê, hierdie is rose, nee. Sy sê, ja. Ek sê, wat kos die rose? Sy sê, nee, hulle is 30 rand. Nou kom ek agter, dit raak nou duurder soos wat ek nou die kant toe gaan. Ek gaan toe nou stap heel daai kant toe en ek stap weer rustig terug tot by die chrysante. En ek weet ek kan nie die chrysante bekostig. Ek sê vir haar, luister, hierdie, wat is hierdie nou weer? Sy sê, is chrysante, meneer. Ek sê, oké, hou hulle lank? Sy sê, ja, meneer. Maar as jy bietjie jik en suikerwatertjies bysit, dan hou hulle sommer vir ewig. So ek het toe nou, onthou jy daai chrysante, Susan? André? Ja, die twee manne stap ook langs die see en die een sê vir die ander een, het jy geweet dat die see move altyd? Die see beweeg altyd. Hy sê, sou jy nie ook so gemove het met al die crabs in jou bottom? Ek gaan net gou die vinnige enetjie, die vrou is daar by die Kaapse parade en sy wil 'n advokado peer koop. Maar nou sê sy, sy soek net 'n halwe advokado peer. Nou julle kan mos nou indink, wie verkoop nou 'n halwe advokado peer? Maar sy soek 'n halwe. Nou is die manne daar by die tafeltjies, nou agter sit gewoonlik die hoofman oor 100. Jy sien hom nie, hy loer so onder deur sy bril en hy swaai die sweep daar binnekant. Nou is die man hier voor, hy sê, mevrou, ons verkoop nie halwe advokado peer nie, net jealous. Sy sê, maar ek dring aan, ek soek 'n halwe een, ek wil nie, hy gaan brein raak, ek soek net 'n halwe een. Maar nou is hulle in 'n argument. En sy sê vir hom, ek soek die bestuurder. En hy draai om en hy stap, maar wat hy nie weet nie, sy stap nou agter hom aan. Want sy wil daar met die man self praat. Nou sê hy vir hom, meneer, jy sal my nie glo nie. Hy het 'n ander woord gebruik, maar ek gaan dit nou nie gebruik. Hy sê hier is 'n blerrie onbeskofte vrou. Wat meneer sal nie glo nie, sy soek 'n halwe advokaatpeer. En hoe meer ek van sê, ons verkoop net jealous, hoe meer stry sy met my. En hy vang toe met sy oog hier agter staan die vrou. Hy sê meneer sal nie glo nie, die pragtige dame, sy soek die ander helfte. Ai Thomas, is mooi, is baie mooi. Ek kan maar as ek eens op 'n trip is, die manne staan mos in die Kaap so met die jasse, dan maak hulle oop en sê hulle kom maar, lekker kom maar. En hy vat die kam, dis nou in die kam is hier in die lang jas gedruk. Hulle verkoop dit nou hier op die straathoeke. Hy sê kom maar lekker kom maar, dun kom maar, mooi kom maar, alle tande so te kom maar. En hy vat die een kam, hy sê meneer, hulle kan nie briekie, kops briekie kraan, briekie nou. Hy sê meneer, en kyk hoe mooi lyk hulle van binne. Okay. Thomas, ons tyd hardloop nou uit. Ja. Maar ons daar's 'n baie mooi lied. Nou ek hou nogals van Neil Diamond. En daar is een wat jy baie baie mooi sing. En ek dink ons gaan so amper afsluit met hom. Ja. Always find the sunshine most of the time, and the feeling's laid back. Palm trees grow and the rent's so low, I kept thinking about making my way back. Well, I'm New York City born and raised, but nowadays I've lost between two shores. And LA's fine, but it ain't home. New York's home, and it ain't mine no more. I am a sin to no one there, and no one heard at all, not even a chair. I am my crime. I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. Leaving me lonely still. Did you ever heard about a frog who dreamed about being king and then became one? Well, except in the names and a few other changes, you can talk about me. The story's the same one. Well, I've got an emptiness deep inside, and I try, but it won't let me go. And I'm not a man who likes to swear, and I've never cared for the sound of being alone. I am a sin to no one there, and I am not all, not even a chair. I am my crime. I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. Leaving me lonely still. LA's fine sunshine most of the time. Oh no. Did you ever heard about a frog who dreamed about being a Oh no. Steve, ons is oor ons tyd. Ons is oor ons tyd. Annelie, waar is Annelie? Oh, dankie Annelie, hoor. Kan ek nog 'n storie vertel? Maar hoekom loop jy nou? Nee, Thomas, ons wat Voor die storie, voor ons nou met daai liedjie. Okay. Nog twee liedjies, né? Ja, Maar dan moet ek 'n storietjie insit gou. 'n mooi storie. Ja, oké. Kijk, 'n gammat het altyd 'n drankprobleem, né? Voor tog, ons praat altyd van die dronkmense, maar die ou het nou 'n regtige drankprobleem. Nou sê die vrou vir hom, miskien het van julle al ook die storie gehoor. Nou sê sy vrou vir hom, weet jy, jy gaan elke aand gaan jy saam met jou vriende uit en jy drink en jy kom by die huis paralytic en ek sit met die kos maak en die kinders en al die hassle en die huiswerk en alles. Ek is nou keelvol vir jou. Jy moet nou besluit. Of jy help vir my of jy vat jou goed en jy loop. Nou sê hy, oké, wat moet hy nou doen? Hy gaan nou sacrifice, hy gaan nou, wat moet hy nou doen? Sy sê, terwyl ek die kos maak, kan jy die kinders so lank bad. Die kindjie, hulle het so 'n kleintjie. Nou sê sy, nou gaan tap uit die badwater in en sy los hom nou, sy is nou besig met die kos. Die volgende oomblik hoor sy die kind gil blou moord in die badkamer. Sy storm maar in, toe het hy nou die bad vol water getap en hy sleep nou die kind aan die ore, so heen en weer in die water. Sy sê, maar is jy van jou kop af? Hy sê, wat? Hoe, hy sê, sy mes, bad mos jy kind so nie? Sy sê, maar, hy vra maar, hoe bad jy kind? Hy sê, nee, jy hou die kindjie so met die koppie so, en dan vat jy die watertjies en spoel jy dit so uit die koppie af. Hy sê, as jy van jou sinne beroof, het jy gesien hoe warm is hy water? Goeie tog. Ja. Kind. Thomas, dankie. Ek dink daar is so twee ernstige liedjies wat ons sing, maar ek dink Annelie, jy moet dalk net vir ons die toon aan, die dominee kom nou uit aan my, weet so as jy het gesê jy wil nog so een of iets, of is jy klaar? Nee, ek wil nog so een. Jy wil nog so een of iets en dan sal ons met twee ernstige liedjies afsluit. Alles reg, dankie. Ons het 'n tannie hier wat verjaar. Ja. Kan ons nou sing? Wat is haar naam? Ek gaan haar nou roep. Oké. Oké, gaan jy eers praat? Ja. Sommer in C. Heel Ons gaan nou vir hulle sê baie dankie, want ek dink regtig hulle het vanmiddag ons hartsnare, Jodies, jou bangetjie so rooi. Ons hartsnare geroer vanmiddag hier en ons lachspiere het ook gewerk, so ja, dit was regtig baie lekker. Ah, dankie. Maar voordat ons oorgaan na ons gelukkige trekkings verder, wil ek net vra almal wat 'n prysie ontvang het vanmiddag, moet dit net kom haal by my na die tyd asseblief. En dan wil ons ook baie dankie sê vir ons borg, wat vir ons die 3 pryse geborg het. Ons waardeer dit regtig baie, Janice, dankie. En dan, om nou voordat ons verder gaan, het ons ook 'n verjaarsdagmeisie vandag hier onder ons. Ons wil vir Tannie Magda sonder sê baie geluk, Tannie Magda kom sommer hier na ons toe. Wanneer is het Magda? Magda Sonders. Magda. Magda. Magda, maar Magda. Ja. O, Magda. Magda. Veels geluk, liewe Magda, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Baie dankie en ons wens vir haar baie geseënde jaar vol goeie gesondheid, vrede en liefde voor. Dankie Tannie. Geniet dit verder, né? Dan gaan ons nou vir ons kunstenaars vra, hier is 3 pryse wat gewen kan word. Julle moet vir ons 'n nommer kies, dan kyk ons wie se nommer is dit. 7. O, jy 'n nommer. Ja, ek sou wat drukker dan. Ja. Oom Koos Forshee. Steek oom Koos se hand op, nou oom kan na die tyd die pryse kom haal. Moet ek ook druk? Moet ek sê? Dit is weer 7. Oké. Sjoe, tannie Yvonne Jooste is regtig gelukkig vandag. Dis weer haar beurt. 'n Tweede prys vir tannie Yvonne. Kom ons probeer. Tot waar gaan die nommers? Tannie Yvonne, ek is net hier om die draai hoor. 52. Okay, 50. 50. Tannie Magriet Bekes. Baie geluk met die laaste. Baie dankie vir die pryswenners moet net na die tyd hulle pryse by my kom kry asseblief. 3. Nommer 3. Ja. Julle baie baie dankie. Dit is vir ons lekker gewees en dankie ook, ons kan sien julle het dit geniet. Ons wil afsluit met 'n geestelike lied. Weet ons het soveel om voor dankbaar te wees. Net die blote feit dat ons hier saam kan sing en julle hier saam kan luister en net by mekaar kan wees. So ons seën julle dan met Take My Hand, Precious Lord. Net 'n bietjie water neem. Kom ons net voordat ons afsluit met daai lied, wil ons daarom net vir Steve en Thomas sê, baie baie dankie. Ek dink dit was regtig waar vir elke een van ons 'n besondere middag gewees. En Thomas, ons hoop nie ons hoef weer so lank te sukkel om jou hier te kry nie. Baie dankie vir almal. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap voordat ons afsluit. En ons hoop om vroeg in die nuwe jaar julle weer hier te hê. So nou weet almal, as ons sê Thomas en Steve, dan weet ons moet almal hier wees. Maar net voor ons gaan, is een van ons versorgers, Alicia Schreder, sy wil net vir elkeen van hulle ietsie oorhandig. Tannie Yvonne, ek gaan nie meer kom nie, hoor, ek het my eie. Baie baie Dankie Annelie. Dankie julle hoor. Baie dankie. Baie dankie, dan gaan ons maar afsluit. Precious Lord, take my hand, lead me on, take my stand. I'm tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. When my way grows dear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Sorry Steve, ek het hom 'n bietjie kort geknip. Sorry. Okay. Soos is nou klaar. Nee, nog. O. Enetjie. My laaste enetjie. Ja. Okay. I've told you about living like a star. Hotel rich champagne and caviar. But no one understands me at the reverse. That really hurts, baby, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll. And no one understands it, how you feel. it's so unreal. Oh, it's so unreal. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. When critics crucify your latest show, another drink and then you lose control. But then I feel on stage a fire burn. There's no return, I'm always on the run. I give it to you, babe, with all my heart. For it's not too late, baby, it's not too late. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. It's an illusion, just an illusion. Is het klaar? Ons is klaar. Nog enetjie? Het ons nog, wat van sprokies? Ons het hom nog nie Nee, kom ons sing. Nee, hy nie. Wie van julle het Skotse familie? Genigtig. Het jy? Okay. Hoe is julle? We're going to try and sing you a song from Scotland. Okay. Oh, flower of Scotland, when will we see your like again? That fought and died for your weeping hill and glen, and stood against him, proud Edward army, and sent him homeward to think again. The hills are bare now, the autumn leaves lie thick and still, which lands are lost now, which those so dearly held that stood against him, proud Edward's army, and sent him homewards to think again. Oh, flower of Scotland, when will we see your light again? That fought and died for your weeping hill and glen, and stood against him, proud Edward's army, and sent him homeward to think again. Annelie, jy draai die horlosie? Nee, is lank al 4 uur. Hey Steve, Ja. wat moet ons nou sê? Ons het nog daai sprokies oor. Sprokies. Wat is die geoefen het? Ons het nog nie. Wat het ons nie gedoen nie? Ja, hierdie is nie deel van die repertoire nie, maar Annelie, ons sal maar inpas. Weet julle kan. Sien, Waar speel jy? sien. Jy sal agterkom, Annelie, ons sing net stadig goed. As dit vinnig is, dan gaan ek soos. As die reën van stof en roet verby is en die rook verdwyn, sal daar in die sterrelose hemel 'n neonboog verskyn. Maar kyk maar goed, want as jy hom vind, vertel ek vir jou 'n sprokie, my kind, van 'n skatkis met ou kettings verbind aan die neonboog se punt. Volg hom elke nag oor swart riviere, oor kranse van beton. As jy aanhou stap 10.000 ure, sal jy dalk daar kom. Maar hier moet jy jou nimmer laat bind, want so lê die ou storie, my kind. As jy geluk en vrede wil vind, soek die neonboog se punt. Volg hom elke nag oor swart riviere en kyk nie eenmaal om. Dalk vind jy die land van blou safiere en dalk 'n brokkie son. Baie, baie dankie vir almal. Kom ons gee hulle finale handeklap asseblief en baie dankie julle twee. Baie dankie en 'n geseënde aand vir julle elkeen verder vir die res van die aand. Dankie. Baie, baie dankie. Dankie julle.